glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons verootmoedig ons nou voor die Here wanneer ons na sy wet luister. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here, jou God, wat jou uit Egypte land, uit die slavehuis, uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy, of jou seun, of jou dogter, of jou dienskneg, of jou diensmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Broeders en susters, in antwoord op die Here se wet, sing ons ook die derde en die vierde verse van Psalm 75. Ek lees vir ons uit vers 4, die verlossing, roem en eer, kom nie uit woestyne ver, nie uit oos of weste her, want die regter is die Here. Hy sit bo die hemelboog, hy verneder en verhoog.
Kom ons sing nou die derde en vierde verse van Psalm 75 saam. Kom, laat ons nou saam bid. Ons Vader wat in die hemel is, ons dank U dat ons met die grootste vrymoedigheid U so mag aanspreek soos U Seun ons geleer het. Want al is U hoog bo ons verhewe in majesteit, in heerlijkheid, in glans, in kracht, is ons toch ook baie nader aan U as wat ons so dikwijls besef. U is ons Vader, ons is U kinders. Ons dank U dat U ons so innig lief gehad het, nog lang voordat ons gebore is, dat U U eie Seun gegee het, so dat ook ons kan lewe en kan uitsing die verlossing, roem en eer, kom van nergens anders vandaan nie as van U, ons God en Heer. Ons wil so graag met ons hele wese, met ons mag en kracht, wil ons U naam groot maak, wil ons U met volle gehoorsaamheid en toewijding dien, maar helaas, o Heere, belei ons voor U al ons skuld. Partykeer gaan ons dag en ons besige program op die dag so vinnig verby dat ons haas amper nie eens meer aan U dink nie, dat ons partykeer nie eens meer besef dat ons nie kan leef of asemhaal of kan werk of dink as dit nie vir U was nie. Partykeer dan gaan ons Sondag by ons verby en ons bely voor U dat ons baie keer nie die moeite wil maak om na U huis op te kom nie. Baie keer, o Heere, dan betrap ons onsself dat ons eindelijk hoog word in ons eie oë en dat ons soveel staat maak op ons eie vernuf en ons eie verstand en ons eie vermoëns, terwyl ons weet, dis eindelijk maar net deur U genade dat ons bestaan en leef en werk, dat ons mens kan wees. Ons dank U dat ons nou weer rondom U woord tot ruste kan kom, want U woord is die lig op ons pad en die lamp vir ons voet. Ons bid dat U deur die kragtige werk van U Gees
self die prediker en die naprediker sal wees, wat daarvoor sorg dat u woord nie by ons een oor ingaan en die ander een uit nie, maar dat u woord indring tot by ons harte en siele, die scheiding tussen gewrigte en murg, en dat u woord, wat die waarheid is, die koers in ons leven altyd sal bepaal. Maak ons gehoorsaam, o Heere, en laat ons afwyk van alle ander verskonings wat ons sou uitdink om nie so gehoorsaam en toegewyd u met oorgawe te dien nie. Ons bid dat u ons aktiwiteite as gemeente ook in hierdie komende week of twee sal seën, waar ons besig is om onsself ook al meer en meer voor te berei vir die viering van die heilige nagmaal oor twee weke. Seën die huisbesoek wat gedoen word, seën ook Here elke ouderling wat as gesant van u geliefde seun ons Here Jesus Christus in elke huis u woord oopmaak en verkondig. Ons bid dat u elkeen van ons ook sal seën in ons barmhartigheidswerk in hierdie wêreld, dat ons met warm harte rondom ons sal kyk en die nood en die behoefte sal raak sien wat daar is, en dat ons as diensknegte en diensmaagde gehoorsaam sal wees as u ook barmhartigheid in en deur ons wil bewys. Laat ons geloof toch groei, o Heere. En laat ons elkeen in ons eie lewenskring voortdurend dit tot uitvoer bring. Ek en my huis, ons sal die Heere dien. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus, u geliefde Seun, ons Heere. Amen. Broeders en susters, ons gaan sing nou uit Psalm 105. Ons gaan die derde en die vyfde verse daarvan sing. Vra na die Heer der leermagte, die Heere oneindig groot in kragte. Kom ons sing nou die derde en die vyfde verse van Psalm 105. Broeders en susters, verlede week Sondag
het ons aan die begin van Joshua gekyk na die heerlijke geleentheid toe die volk Israel oor die Jordaanrivier kon trek en die eerste stad van die beloofde land, die stad Jericho, deur die Here se werk in Israëlse handen geval het. En dan lees een mens nou verder deur die boek Joshua en jy kom achter hoe dat elkeen van die verschillende stammen hulle woonplek gekry het. En als elkeen nou, kom ons sê maar, in hulle woonplek is, elke man en gesin het hulle eie huis en hulle eie dorp, waar elkeen van die stammen dan deur die Here ook so toegedeel is, dan kry ons die hartseer oomblik dat die hele volk by mekaar kom rondom Joshua, wat by Moses die leisels oorgeneem het, sy sterfbed. Dit is dan Joshua se laaste gesprek met die volk wat ons hier in Joshua 24 lees. Daarna het Joshua al die stammen van Israël by een laat kom in Sichem. En hy het die oudstes van Israël en sy hoofde en sy rechters en sy opzichters laat roep. En hulle het hulle voor die aangezig van God gestel. Toe sê Joshua vir die hele volk, so sê die Here, die God van Israël, oorkant die Efraat het julle vaders van oudsher gewoon, Tera, die vader van Abraham, en die vader van Nahor, en hulle het ander gode gedien. Maar ek het julle vader Abraham van oorkant die Efraat afgeneem, en om deur die hele land Kanaan laat trek, en sy nageslag vermeerder, en Isaac aan hom gegee. En aan Isaac het ek Jacob en Esau gegee, en aan Esau het ek die gebergte Seir gegee, om dit in besit te neem, maar Jacob en sy kinders het na Egypte afgetrek. Toe het ek Moses en Aaron gestuur en Egypte getref, soos ek dit daar gedoen het, en daarna het ek julle uitgelei. Toe ek julle vaders uit Egypte uitgelei het, het julle by die see gekom. Maar die Egyptenaars het julle vaders achterna gejaag met strijdwaans en perderuiters na die Skelfsee toe. Maar hulle het die Here aangeroep en hy het 'n duisternis gestel tussen julle en die Egyptenaars en die see oor hulle laat kom, sodat dit hulle oordek het. En julle eie oë het dit gesien wat ek Egypte aan Egypte gedoen het. Daarna het julle baie dae in die woestyn gebly. Daarop het ek julle gebring in die land van die Amorite wat oos van die Jordaan gewoon het, en hulle het teen julle geveg, maar ek het hulle in julle hand gegee, sodat julle hulle land in besit geneem het, en ek het hulle voor julle uit verdelg. Toe het Balak, die seun van Sippor, die koning van Moab, hom klaargemaak en teen Israel geveg, en hy het gestuur om Bileam, die seun van Beor, te roep, om julle te vervloek. Maar ek wou nie na Bileam luister nie, sodat hy julle net geseën het, en ek het julle uit sy hand gered. Toe het julle die Jordaan deurgetrek en by Jericho gekom, toe julle by Jericho gekom het, het die burgers van Jericho, die Amorite en Ferisite en Kananite en Jetite en Girgasite, die Jewite en Jebusite teen julle geveg, maar ek het hulle in julle hand gegee, en perde by julle voor julle uitgestuur, wat hulle voor julle uit verdryf het, die twee konings van die Amorite, nie deur jou swaard en jou boog nie. So het ek julle dan 'n land gegee, waar julle nie aan gearbei het nie, en stede wat julle nie gebou het nie, dat julle daarin kan woon, wingerde en olyfbome, wat julle nie geplant het nie, daar eet julle van. Vrees dan nou die Here, en dien hom in opregtheid en waarheid, en verwyder die gode wat julle vaders gedien het, oor kan die Efraat en in Egypte, en dien die Here. Maar as dit verkeerd is in julle oë om die Here te dien, kies dan nou vandag wie julle wil dien, of die gode wat julle vaders daar oor kan die Efraat gedien het,
of die gode van die Amorite in wie se land julle gaan woon. Maar ek en my huis, ons sal die Here dien. Toe antwoord die volk en sê, dit is ver van ons dat ons die Here sou verlaat om ander gode te dien. Want die Here onse God, dit is hy wat ons en ons vaders uit Egypte uit die slawehuis laat optrek het en wat voor ons oë hierdie groot tekens gedoen het en ons bewaar het op die hele pad wat ons gegaan het en onder al die volke waar ons dwarsdeur getrek het. En die Here het al die volke en die Amoriet, die inwoner van die land, voor ons uit verdryf. Ook ons sal die Here dien, want hy is onze God. Maar Josua het vir die volk gesê, julle kan die Here nie dien nie, want hy is 'n heilige God. Hy is 'n jaloerse God. Hy sal julle oortreding en julle sondes nie vergewe nie. As julle die Here verlaat en vreemde gode dien, dan sal hy julle weer kwaad aandoen en julle vernietig, nadat hy aan julle goed gedoen het. Toe sê die volk vir Josua, nee, maar ons sal die Here dien. Daarop sê Josua aan die volk, julle is getuies teen julle self, dat julle vir julle self die Here gekies het om hom te dien. En hulle sê, ons is getuies. Verwyder dan nou die vreemde gode wat onder julle is, en neig julle hart tot die Here, die God van Israel. Daarop sê die volk aan Josua, ons sal die Here onse God dien, en na sy stem luister. En op die dag het Josua met die volke verbond gesluit en vir hulle die insettinge of 'n insetting en 'n reg vastgestel in Sichem. En Josua het hierdie woorde in die wetboek van die Here geskrywe, 'n groot klip geneem en die daar opgerig onder die eikeboom wat by die heilige plek van die Here is. Toe sê Josua aan die hele volk, kyk, hierdie klip sal 'n getuie teen ons wees, want hy het al die woorde van die Here gehoor wat hy met ons gespreek het, en hy sal 'n getuie teen julle wees sodat julle God nie verloën nie. Toe het Josua die volk laat gaan, elkeen na sy erfdeel toe. En na hierdie dinge het Josua, die seun van Nun, die knegt van die Here, gesterwe, 110 jaar oud. En hulle het hom begrawe op die grondgebied van sy erfdeel in Timnat Serach, wat op die gebergte van Efraim lê, noord van die berg Gaas. En Israel het die Here gedien al die dae van Josua en al die dae van die oudstes wat lank na Josua nog in die lewe was en met al die werke van die Here bekend was wat hy vir Israel gedoen het. Ook die gebeente van Josef wat die kinders van Israel uit Egypte saamgebring het, het hulle begrawe in Sichem op die stuk grond wat Jakob van die kinders van Hemor, die vader van Sichem, vir 100 geldstukke gekoop het en wat die kinders van Josef as erfdeel ontvang het. En toe Eleazar, die seun van Aaron, gesterf het, het hulle hom begrawe op die heuwel van sy seun Pinehas, wat aan hom gegee was op die gebergte van Efraim. Uit hierdie gedeelte, broeders en susters, vers 15 in besonder, maar as dit verkeerd is in julle oë om die Here te dien, kies dan vir julle vandag wie julle wil dien. Of die gode wat julle vaders daar oor kan die Efraat gekies het, of die gode van die Amoriete in wie se land julle gaan woon. Maar ek en my huis, ons sal die Here dien. Broeders en susters, om die Here te dien is enerzijds baie, baie moeilik en swaar. Maar aan die ander kant is dit ook baie maklik en baie eenvoudig. Om hierdie beginsel ook vir onsself in ons eie lewens toe te pas, het ons nou geluister na die ultimatum as het ware wat Josua vir die kinders van Israel voorhou, wanneer hulle elkeen dan nou uiteindelik die erfdeel in die beloofde land gekry het, wat die Here al destyds vir Abraham beloof het,
toe hy vir Abraham gesê het, Genesis 12 vers 1, maar jy gaan uit jou land en uit jou huis, uit jou vaders huis, na die land wat ek vir jou sal wys. En Abraham en sy seun Isaac naam, en sy seun Jacob en die se kinders naam, het in die landstreek van die beloofde land, die grondgebied van die beloofde land, rondgeswerwe as veeboere, en in tente gewoon, hulle het nie vaste huise gehad nie. En ons het die geskiedenis gevolg, broeders en sisters, uiteindelik is die volk Israel uit Egypte land na die lange woestynreis weer terug, terug waar die Here vir hulle land gee, elkeen het in sy stad gaan woon, in sy streek, in sy huis, hulle het 'n landstreek in besit geneem, wat hulle nie verdien het nie, wat hulle nie gekoop het nie, wat hulle nie voor geveg het nie, hulle het stede in besit geneem, wat hulle nie gebou het nie, hulle kan oeste van die lande afhaal, wat deur hulle nie geplant is nie. En nou, as het ware die laaste woorde van Josua in sy testament, sy stervenswoorde, julle moet nou kies wie julle wil dien. Nou broeders en susters, hierdie keuse, om dit maar net eers baie mooi duidelik te stel, hierdie keuse bedoel nie om te sê, om die Here te dien of nie, is iets wat in jou hande is nie. Jy moet die keuse maak, en as jy die verkeerde keuse maak, gaan jy die gevolge daarvan dra nie. Die laaskragtens, die sondeval, sy vermoë om 'n sinvolle, korrekte keuse te maak, verloor. Maar Josua praat hier met die kinders van Israel, die uitverkore volk van die Here. Dis met wie hy praat, mense wat aan die Here behoort, dis met wie Josua praat. En hy sê as het ware met hierdie ultimatum vir hulle, nou dat die Here as het ware amper al sy beloftes vir julle vervul het, nou moet julle besluit, gaan julle hom wat julle tot hiertoe gebring het nou werklik dien, met oorgawe dien, met toewyding dien, of gaan julle nog maar steeds oor julle skouers kyk en vashou aan die gode van die eeuwe waar vandaan hulle kom, die families waar vandaan hulle kom, hulle voorouers. Broeders en susters, toe die Here vir Abraham geroep het daar uit Ur van die Galdeërs, het hulle nie die Here daar gedien nie. Die Here het 'n nuwe begin met Abraham gemaak. Abraham se pa Tera en die se voorouers, hulle het eintlik ander gode gedien. As 'n mens vandag in die ou historiese museums kom van daardie tyd, wat daardie tyd uitbeeld, dan sien mens nog die gode wat die mense daardie tyd gedien het. Hulle het boomstamme geheilig en dit vir hulle uitgekerf, of hulle het bome wat ook besonder groot was of besonder mooi, het hulle 'n heiligheid aangegee en dan hulle daar die bome gaan aanbid asof dit hulle God sou wees. Of hulle het klippe op mekaar gestapel, wat baie van die antieke volke in Afrika ook nog gedoen het. Klippe op mekaar gestapel en dit as 'n heilige plek verklaar en dan hulle dit gedien. Daarheen gestroom. Of broeders en susters, en dis vooral wat die familie van Abraham se voorouers dan gedoen het, is hulle het uit klei, het hulle vir hulle self die koppe van beeste gemaak, en dan daar die koppe van beeste het dan prachtige horings gehad, en van daar die koppe, of die beelde wat hulle van beeste se koppe gemaak het, het selfs meer as net 2 horings gehad. Het vir sekere van die beeskoppe dan tot 3 stelle horings gegee, en baie keer selfs meer, afhangende van watter belangrikheid daar die God dan in hulle lewe sou inneem. Hierdie gode is dan vooral die huisgode genoem. Ons lees, broeders en susters, dat selfs Jacob, wat nou mos nou met 2 vroue getroud was, Lea en Rachel, dat selfs Rachel nog huisgode by haar gehad het, toe sy weggetrek het van haar pa Laban af, saam met Jacob haar man. Het sy nog huisgode saam met haar geneem. Hulle het dit mooi verpak en vervoer. En nou kan jy verstaan dat dit
dat het een geweldige belangrijke zaak is, want zelfs door die woestijnreis heen was daar mensen wat nog steeds van hier die goede weggesteek het en saam met hulle vervoer het, as die wolkolom optel of die vuurkolom in die nacht optel om te trek, dan het hulle dit saam geneem, en daar waar hulle weer tot rust te kom, daar het hulle dit weer mooi gebeurde, dat niemand anders toch daarvan weet nie. Want broeders en sisters, om die Here te dien, is moeilijk enerzijds. Hoe dien jij iemand wat je niet kan zien? Nie? Iemand wie zijn majesteit en heerlijkheid vir jou onzichtbaar is, is moeilijk. Het is baie makkelijker om een God bij jou te hee, en je schiet hem een ereplek in jou huis en je buig voor die God, en dan maak je maar soos wat jij denkt, hier die dooie beeld wil hee, jy moet maak. Het is baie makkelijker om dit te doen. Uiteindelijk kom dit daarop neer, as jy so beeld aanbid, dan maak jy eindelijk net wat jij wil, want dan stel jij die reels op voor hierdie God, want hierdie God is stom, hierdie beeld wat jy die ereplek in jou huis gee is stom, hy kan nie vir jou sê, maak nou so en maak nou sus nie, het is jy wat uitdink wat dan hierdie God vir jou moet sê in jou leven, jy stel dus die reels op, jy dien dus jouself, klink baie makkelijker. Maar broeders en sisters, dis ook moeilik om hier die afgode te dien. Want hier die afgode gee enerzijds nie vir jou vrede in jou hart nie, dit kan nie vir jou die vrede gee wat alle verstand te boven gaan nie, want as jy die reels vastle, wat jy nou dink hier die God vir jou gee, dan is die probleem dat jy nie altyd ook lus is om hier die reels te gehoorzaam nie. So bly een voortdurende worsteling in jou midde. Het is nie die Heere wat vir mens vrede gee. En nou mag ons dalk dink, broeders en sisters, ja, dis nou Israël. Hulle was nog baie blootgestel aan heidense gebruike en heidense tradities. Dis nou hulle. Ons is nou gelukkig al vir eeuwe lang eindelijk nasate van kerstening, van mense wat beskaafd geword het. Jan van Riebeek bijvoorbeeld aan die Kaap aangekom het, toe het hulle al huise gehad in Holland. Hulle was bedrewe skeepvaarders wat die sterre kon lees met die eenvoudigste instrumente. Hulle het een handelspos gevestig, dadelijk begin bou, plannen gemaakt, wingerde geplant, wijn gemaakt enzovoorts. Hulle was mense wat al mooi kleren gedraaid. En ons is die nasate daarvan. So ons is nou, ons is seker nou nie bekommerd te wees oor afgode nie, of ander gode nie. Maar dis waar ons die fout maak, broeders en sisters. Een afgod, precies in lijn met hoe die katechismus vooral die eerste gebod en ook die tweede gebod interpreteer, is die God wat jy vir jouself kies, en wat jy dan wil dien op die manier wat jy wil. Een afgod is die dienst wat jy, die godsdienst wat jy doen, wanneer jy nie die Heere God wil dien, soos hy gedien wil word nie. Dit is een afgod. En in hierdie idioom, broeders en sisters, moet ons dalk ook maar bykie gaan delf in ons leven, in ons dagelikse gebruike, ook in ons huis. Wat is die manier waarop ons die Heere dien? Dien ons regtig die Heere soos hy gedien wil word? Is dit nie maar makkelijk om op een sondag te sê, ach, ek was nou verlede week sondag in die kerk, as ek nou vandag nou oorstaan is, het mos nou seker nie so ernstig nie. Dan bly ek maar by die huis, of ek gaan doen maar my inkopies, of ek hou my bezig met die sport op televisie, wil daarom nie hierdie wedstrijd wat nou jammerlik genoeg in kerktyd val, wil ek nou nie graag mis nie. Of broeders en sisters, een mens weet jy leef uit die hand van die Heere, en is die Heere wat vir jou sorg en wat sorg dat daar een inkomste in jou huis is en dat jy kan eet en dat jy kan aantrek en lewe. Maar as ek nou nie uit dit wat ek ontvang
vir die Here wil gee wat hom toekom nie, is dit mos daarom seker nie so erg nie. Dan is daarom ander mense wat ook die kerkkas in stand kan hou, sodat ons kan voortgaan met eredienste in ons kerkgebou. Ek sal kyk, einde van die jaar, miskien is daar ietsie oorbly, dan sal ek gee, die oorskiet wat ek het, sal ek maar ook iets vir die Here gee. Dien ek dan die Here? Hierdie saak word nog eindelijk baie ernstiger, broeders en sisters, as ons mooi hoor wat Josia sê, ek en my huis, ons sal die Here dien. Want die Here gee vir groot mense, wanneer ons dan nou die nodige geloof en verstand van hom ontvang het, die geleentheid om ons geloof in die openbaar te bely, en daarna neem ons verantwoordelikheid vir onsself voor die Here. En uiteindelik troue mense, en daar is deur die genade van die Here dalk kinders, en dan moet mens ook die verantwoordelikheid dra vir jou huweliksmaat en vir jou kinders. En wat lief vir jou kinders? Kom ons wees maar eerlik, broeders en sisters, ons wat nou hier by mekaar is, ons ouers was nie volmaak nie, ons ouers was ook sondaars, en dalk het ons by ons ouers geleer, dat het nie so belangrik is om byvoorbeeld elke sondag kerk toe te gaan nie, of dat het nie so belangrik is, dat ook winkels toe gaan nie, maar het mens nou op liefste jou inkopies op 'n ander dag doen. Ons het dalk baie afgode by ons ouers geërf, die manier waarop ons die Here aanbid, is dalk baie na die patroon van dit wat ons by ons voorouers gekry het. Met die verskil, broeders en sisters, en dit is die tendens soos wat het maar oor jare loop, dat naarmate die geslagte kom en gaan, dan verwater die waardes maar. Maak maar die eenvoudige toets. Is jy so ernstig oor die dien van die Here soos wat jou pa en jou ma was, of jou oupa en jou oma, of weet het nie ook al in jou lewe en in jou gemoed verwater nie? En dan is die ergste daarvan, wat jy by jou ouers gesien het, is wat jou kinders weer by jou sien. En wat sien hulle by jou? Sien hulle werklik by jou, dat jy die Here voor alles stel en bo oor alles stel, en dat jy, as jy enigszins die huis van die Here kan besoek, dat jy hier is? Of sien jou kinders by jou dat, as mens nou en dan gaan, dan het jy mos nou jou deel gebring, dan kan die Here mos nou nie te kwaad vir jou wees nie. En as jy dalk 2 of 3 sondae in 'n maand kerk toe gaan, dink jy jou kinders gaan meer as dit doen? Heel waarskynlik sal dit minder as dit wees. Totdat jou huis in sy nageslag dalk nie meer die Here dien nie. Jy hoor, broeders en susters, dat Josia met kinders van die Here praat, ook tot in die verste nageslag. Kies vandag wie jy wil dien, maar ek en my huis, ons sal die Here dien. Ek wil graag ook, vooral wat die woord huis betref, nog een baie belangrike saak aan die orde stel, broeders en susters. Die Here, as hy vir jou in sy genade kinders gee, gee ook vir jou 'n bepaalde verantwoordelikheid saam met daardie kinders wat hy vir jou gee. En wanneer jy jou kinders bring om gedoop te word, dan lê ook 'n doopbelofte af. Jy sal hierdie kinders groot maak soos die Here wil hê hulle groot gemaak moet word. Jy sal hulle groot maak om saam met jou die Here te dien, net die Here, niks en niemand anders nie. Die eerste verantwoordelikheid van jou kind se geloofsonderrig, van die onderrig wat jou kind ontvang om naarmate hulle groter word die Here al hoe beter en beter te leer ken, is in jou hande as ouer. Maar dikwels dan dink ons by onsself, nee, die kerk moet maar daar die funksie vervul. En ons mense is maar heeltemal tevrede met wat by die kerk vir jou kind geleer word. Nee, die kerk doen dit op 'n georganiseerde manier, maar die kerk doen dit eintlik net aanvullend tot dit wat die ouers by hulle eie, by die kinders by hulle eie ouers sien en hoor en lees. Woorde wek, ook die kategeet se woorde wek, maar voorbeelde
Ek in my huis, ons sal die Here dien. Dit trek. Dit smeer af op die kinders. Hulle sien dit en hulle wil dit naleef. Broeders en susters, kom ons dink toch hieroor baie ernstig na. Ek in my huis, ons sal die Here dien. Want hierdie uitdrukking, broeders en susters, is nie net een waarheid vir die hier en die nou, en ook vir jou nageslag na jou, waar jou kinders groter word en ook weer huis op sit en sovoorts nie. Hierdie uitdrukking het ook ewigheidsimplikasies. As Paulus later in 1 Korintiërs 3 gelowig is, dan skryf hy dit daar baie duidelik dat ons ook een geloofshuis is en een geloofshuis bou. Later skryf hy dit ook, ons lichame is tempels van die Heilige Gees. Maar hierdie geloofshuis waarby ons betrokke is en waaraan ons bezig is, broeders en susters, en waar die Here ons ook plaas en inmessel, hierdie geloofshuis het net een fundament. En dis een solide fundament. Dis een fundament wat nie vervang kan word nie. Dis een vaste fundament. En dan skryf Paulus dit duidelik in 1 Korintiërs 3. Niemand kan een ander fundament lê as wat reeds gelê is nie. En die fundament is Jesus Christus. As jy sê, ek en my huis, ons gaan die Here dien, dan trek dit saam na die verhouding wat ons het met ons Here Jesus Christus. Want godsdienst is nie maar net een patroon om na te volg nie. Godsdienst is nie maar net een sociale activiteit nie. Godsdienst is nie maar net die rechte ding om te doen nie. Godsdienst gaan oor een levende verhouding tussen jou en die fundament wat God gelê het, Jesus Christus. Een onvervangbare, ewige fundament. Dis waaroor ek en my huis die Here moet dien. Gaan oor Jesus Christus. Die Here, die Seun van die lewende God en ons verhouding wat ons altyd deur met hom moet hê. En in hierdie verhouding, broeders en susters, 'n verhouding het altyd te doen met werk. As 'n man en 'n vrou nie konstant bly werk aan hulle verhouding nie, want daar die verhouding ernstig begin afbreek. Ons moet werk aan ons verhouding met ons Here Jesus Christus. Alles in die stryd werk. Jesus moet ons een en al wees. In ons huis, elkeen van ons sin, ook ons, die huis van ons gemeente, moet het gaan oor Jesus en oor niemand en niks anders nie. Jesus is nou op hierdie oomblik ook besig om vir ons 'n woonplek in die ewige Vaderhuis voor te berei. En as hy dit klaar gedoen het, dan kom hy weer. Die laaste belofte wat toch in vervulling moet gaan, om sy kinders, almal wat om gedien het, almal wat in die huis van die geloof was, in die huis waarin Jesus Christus die fundament was, om hulle by mekaar te maak, en dan vir ewig in die ewige Vaderhuis in te neem. Om die Here te dien, broeders en susters, is moeilik, totdat mens besef, dis al plek waar ons werklik vrede in ons hart te kry, waar ons dit kan beleef dat ons sonde werklik vergewe is en dat ons met vreugde kan uitsien na die wederkoms van ons Here Jesus Christus. Het is net die Here wat ons vry maak, wat ons godsdienst, ons diens aan God vir ons se vreugde maak. Wanneer ons lewens innig verweef is aan Jesus Christus die Here, dan, broeders en susters, is godsdienst net 'n vreugde. Dan dien ek in my huis die Here ook met vreugde en met toewyding. Amen.
Broeders en zusters, kom ons gaan nou saam sing uit Psalm 128. Psalm 128, waarin ons nou juist sing van die huis wat die Heere dien. Vers 1 gaan oor die man wat die primaire verantwoordelijkheid as hoof van die huis dra. Vers 2 gaan oor sy vrou, die hulp wat die Heere vir hom gegee het wat by hom pas. En vers 3 gaan oor die kinders wat rondom die tafel sit, waar man, vrou en kinders dan saam met mekaar deur die Heere geseën word, soos wat ons dit ook in vers 4 sing. Maar ons gaan nie nou vers 4 sing nie. Kom ons sing Psalm 128, ons sing die eerste, tweede en derde verse daarvan. Broeders en susters, kom ons staan nou stil by artikel 22 van die Nederlandse geloofsbelijdenis, wat ook aansluit by dit wat ons vanoggend gepreek het. In artikel 21 het ons verlede week gesien hoe dat die net deur Christus kom. En artikel 22 se opskrif sê dan ons regverdiging deur die geloof. En in hierdie artikel bely ons soos volg: ons glo dat die Heilige Gees een oprechte geloof van ons harte laat ontvlam om die ware kennis van hierdie groot geheimenis te verkry. Die geloof omhels Jesus Christus met al sy verdienstes. Dit maak hom ons eie en soek na niks anders as na hom nie. Daar is dus net twee moontlikhede. In Christus Jesus is nie alles wat vir ons saligheid nodig is nie, of dit is alles wel in hom, en dan het hy, wat Jesus Christus deur die geloof besit, sy volle saligheid. Om nou te beweer, dat Christus nie genoegsaam is nie, maar dat daar buiten hom nog iets meer nodig is, sou gruwelike godslastering wees, want dit sou beteken dat Christus slechts 'n halwe verlosser is. Ons sê daarom terecht, saam met Paulus, dat ons deur die geloof alleen, of deur die geloof sonder die werke geregverdig is. Romeine 3 vers 28. Om precies te wees, ons bedoel nie dat die geloof self ons regverdig maak nie, want die geloof is slechts die middel waardeur ons Christus ons geregtigheid omhels.
maar wel dat Jezus Christus ons gerechtigheid is. Hij reken ons sy hele verdienste toe en ook al sy heilige werken wat hij voor ons en in ons plek gedoen het, terwyl die geloof die middel is wat ons die gemeenskap en al sy, in die gemeenskap en al sy weldade aan hom verbind. En als die weldade ons eiendom geword het, is hulle meer as genoeg om vryspraak van ons sondes te verkry. Broeders en susters, onomwonde bely ons in die Nederlandse geloofsbelijdenis dat ons nie in 'n halwe Jesus Christus glo nie. Jesus is of alles, of hy is niks. Een mens kan die wonderlikste lewe lei en daar is mense wat uitgesproke is daaroor dat hulle sê maar ateïste is, maar wat 'n baie mooi lewe lei. Hulle vertel nie leuns nie en hulle steel nie en hulle vloek nie ensovoorts ensovoorts. Maar dit alles baat 'n mens niks nie. Jy kan die mooiste voorbeeldigste lewe op aarde leef. Dit gaan nie vir jou, dit op sigself gaan nie vir jou die ewige heerlikheid ontsluit nie. En dan sê hierdie artikel nog verder dat dit 'n verskriklike, 'n gruwelike godslastering is as 'n mens dan nou sê, goed, jy moet in Jesus glo, maar jy moet daarom ook jou groot laat doop, of jy moet daarom ook dit of dat of die ander daarom ook doen. So alles of om die Here dan nou te dien, kom ons sê maar 'n 50-50 soort van verhouding is. Jesus doen die helfte en die andere helfte moet ek nou doen. Dis 'n gruwelike godslastering. Nie geloof in ons Here Jesus Christus is 'n gawe van die Heilige Gees. Jesus self as ons verlosser is deur God uit die hemel gestuur ter wille van ons volkome verlossing. Geloof, broeders en susters, kan ons dan eintlik beskou as die hande wat die Here vir ons deur sy Gees gee om hierdie Jesus Christus met al sy weldade aan te neem as ons eie. Ek en my huis, ons sal die Here dien. Gaan dus nie oor hoe sterk of hoe swak my geloof is nie. Hoeveel keer het Jesus nie vir sy disippels gesê nie, klein gelowiges, waarom het julle getwyfel? Is ons allemaal nie klein gelowig nie? Mens kan toch nooit sê, my geloof is nou sterk genoeg nie. As mens nou sê, my geloof is nou sterk genoeg, dan bedoel jy eindelijk daarmee, ek kan op my eie bykie regkom, ek kan op my eie bene staan. Nie, geloof is om Jesus Christus met al sy weldade te omhels. Glo mens nie, is die saligheid, die ewige heerlikheid, die hemel nie vir jou beskore nie. Geloof is dan die gawe wat die Here vir ons gee om Jesus aan te neem. Om hom aan te neem wat alles doen wat jy moes doen en wat alles nalaat wat jy moes nalaat. Jesus se lewe word eindelijk gereken as jou lewe wanneer jy in hom glo. Broeders en susters, wanneer ons in die Here Jesus Christus glo, dan beteken dit dat jy as het ware in sy voetspore trap en dink die Here nooit eers meer daaraan as jy dalk jou voetspore 'n bietjie buite die baan gaan plaas en dalk op pad was na 'n donker afgrond toe nie. Daarom, al het ons geloof ontvang as 'n gawe van die Heilige Gees, mag ons nooit ophou om te werk aan ons geloof nie. Lees jou Bybel, bid, werk daaraan dat jou geloof groei. Nie selfstandig word sodat jy sonder Christus kan voortbestaan nie, maar dat jou geloof juist daarin groei dat jy elke dag al meer en meer besef. Sonder Jesus is ek niks. Amen. Broeders en susters, kom ons bid nou saam. Ons Vader in die hemel, aan U kom al die dank toe. Want as U nie U hande vir ons oopmaak, dan is ons niks en het ons niks.
ons dank u dat ons door die genadewerk van uw Geest kan sê, ek in my huis, ons sal die Here dien. Ons dank u dat ons door die oortuigingskracht van uw Geest kan besef, ons diens aan u is nie altyd soos dit moes wees nie. Daar is nog baie afgode in ons leven. Daar is te veel dinge wat ons nog in ons godsdienst wil doen soos ons wil, en nie soos u wil nie. Ons dank u dat die las van uw Seun lig is en sy juk sag, en dat ons u met blydskap kan dien, wanneer ons gekies het, dat ons in ons huis u sal dien. Ons vra dat u ons dan so deur u Gees sal lei, dat ons werklik sal groei in dit wat belangrik is, en dat ons dageliks die dinge sal aflê wat sondig en verkeerd is in ons lewens. Ons vra dit om Jesus ontwil. Amen. Broeders en susters, kom ons gee vir ons diakens die geleentheid om ons bydraes in te samel vir die gereformeerde kerke se dankbaarheidsfonds. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.